Beerdkrag het ons donkerte laat herontdek, want ons stadsmense weet nie meer wat is rarig donkerte nie, waarin jy moet sukkel en jou toon stamp en goed nie kan kry nie en net gefrustreerd en machteloos is, want ons is gewoond, jy skakel een liggie aan en dan is het helder en dan kan jy alles doen, daar is net geen probleem nie, ons is ongeduldig, ons kan dinge hanteer, want ons sukkel nie in die donker nie. En toe kom beurtkrag. En skielik het ons regtig donker. En goed, ons nie regtig donker nie, want ons het 1000 liggies en planne en kersgoeders wat ons aansteek. Maar vir minstens 2 ure is ons omgeving en ons strate donker en amper spookachtig. Wat leer die pikdonker vir ons? Dit leer ons machteloosheid en die waarde van die een kersie wat ek self aansteek. En het laat ons raak sien die wonderlike kersie wat die Here Jesus aansteek, sy sterre wat ons stadsmense nie eers meer raak sien nie. Ons sien nie sterre. En dit laat ons 2 Petrus 1 vers 19 rarig verstaan en waardeer. Daar so staan die woorde eers in vers 17 van die boodskap, waar daar staan, Jesus is God, want die Vader het gesê, hierdie is my geliefde Seun, in wie ek welbehae het, wat ek lief het. Dus skielik, in die donkerte het daar die groot verskil gekom. En as een mens dit weet, dan besef mens, hoe groot was Jesus' komst, die komst van helder lig in pik donker. En daarom moet ons dit net weer raak sien. En daar is die 2 beelde wat gesê word in 2 Petrus 1 vers 19. Hy het gekom soos een lamp in een donker plek en Jesus self is die lig wat skyn te voed, om te wys die dagbreek is besig om aan te breek en die morgenster, Jesus is die morgenster wat aanbreek in julle harte. Voor Jesus se koms was het pik donker en ons vergeet dit want ons is gewoond aan eintlik Jesus ook as die lig wat nog te sê aan ons elektriese lig. Want Jesus is die lamp wat in die donker plek skyn. Die donkerte rondom 'n lamp is eintlik ons sondigheid, ons stupid eie slimheid, die boosheid wat in my hart is, maar in die mensdom uitkring en ons moderne wêreld met al sy helder elektriese ligte nog steeds pikdonker maak. En dan, wanneer 'n mens hierdie donker van sondigheid besef, dan besef jy Jesus se lig. Hoe kostbaar is die boodskap. Ons is nie meer hulpeloos nie, ons is nie aan ons eie lot oorgelaat nie. Ons is verlig deur dat God sy seun as die lamp gestuur het om te kom aansteek. In die tweede beeld, behalwe die lampie, is die morgenster. Die morgenster herinner ons hoe pik donker dit is net voor die son opkom. Die Jesus is die morgenster wat sê, moenie kyk na die ander klein sterretjies, na die ander goeders nie, moenie moedeloos word oor die donkerte nie, fokus op Jesus, hy trek al julle aandag, hy verdien al julle aandag, en hy bring die dagbreek, wat die donkerte op aarde wegneem. Nou kom ek terug by beurtkrag. Beurtkrag leer ons om Jesus te waardeer. Want ons sien hierdie kontras tussen donker sonder Jesus en lig met Jesus. Die magteloosheid en die pyn en die skade wat ons doen sonder Jesus. En daarom moet ons net weer sê, ons hou vas aan Jesus en ons is enorm dankbaar oor hom.
En ons moet dus net weer vir die Here sê, Here, help vir ons om u raak te sien. Dus, as het vanavond weer beurtkrag is, ga sit daar buitenkant. Ga sit in die donkerte, skakel ag jou eie noodligte af en beleef die pik-pik donker. En dan steek jy 'n kersie aan. En dan beleef jy iets van Jesus' genade en sy goedheid. Dan beleef jy van die genade dat jy 'n liggie besit, want baie bevoorregte mense het so baie ligte dat die beurtkrag ons nie pla nie, maar as jy een van die mense is wat rarig niks het nie en net donkerte moet deur maak en deur stry, dan is jy soveel te meer dankbaar. Die vraag is nou, en dis wat 2 Petrus 1 vers 19 vir ons vraag, as ons hierdie lig het, hierdie boodskap, is ek nog bekommerd oor die donkerte? Is ek nog bekommerd oor mense wat hulle self seer maak, wat mekaar seer maak, wat verwoestend is, omdat dit donker, donker in hulle harte, in hulle lewe is? Is ek nog fanaties om die boodskap te bring? Ek is nogal bekommerd. Ons Christene is baie rustig, skakel my liggie aan, dankie, ek reniseer nie, ek is nie bekommerd oor die mense daar buiten nie, hulle moet vir hulle self sorg. Die vraag is, versprei ek die lig? Nie jy nie, ek, vra dit vir jouself. Is ek een wat opgewonde is, om vir mense te sê, hier is 'n liggie, om nie die lig te versprei nie, is so erg soos al die korrupsie wat Eskom afgeskakel het, dis misdaad, dis selfsug, ek kyk net na myself, kom ons versprei die lig, kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat u vir ons die lig in die morgenster is, dankie vir die lamp wat brand in ons hart, en Here, dat ons lewens partykeer nie verwoestend is nie, is nie iets om oor te spog nie, dis net iets om oor dankbaar te wees, want skielik het ons by u die wysheid, die genade gekry om goeie besluite te neem en nie slegte verwoestende besluite nie. En dit wat ons het, help vir ons om het uit te deel. Daarvoor bid ons in Jesus se naam. Amen. Kerk is nie bedoel om te sê, lekker liggie by ons nie. Kerk is bedoel om te sê, ons het die lig, kom ons versprei dit, jy het dit nodig. Dit sê is vir iemand, want ek is die verspreider. Seën mense.